Wat hier by Pierneef is, met die dubbel R en R. Wow! Trompie! Jo, julle lyk baie slim. Oh, Trompie, ek kan nie vir jou sê, hierdie kinders is so slim. Wil jy weet wat het ons hierdie week geleer? Ja, juffrou, vertel vir my wat het julle geleer hierdie week. Ons het hierdie week geleer van die lettertjie laat juffrou my bakkie reg kry. Van die letterkie, wie kan vir jy vir sê? Kijk vir hom. Nee, nie, nie. Baie mooi, Trompie. Nou, wie kan vir jy vir sê? Kom ons wys vir Trompie, hoe slim is jylle. Wie kan vir jy vir sê, onthou steek jou handkie net een klein bietjie op. Wie kan vir jy sê, wat begin met een Mama, wat is met een Wat nou? Mens begin met een Minions? Oh, ek is so blij, jy het dit gesê, Liam, want ek het een minion hier. En dit begin met een Wat begin nog met Man begin met een Wat nog? Ja, Zian? Zian. Melk. Ek het een melk. En mens. Melk en mens. Wat nog? Mond. Mooi. Wie dit gesê? Mooi. Mond. Wat nog? Wacht, allemaal vries. Vries. Lianai. Mois, wat nog? Mat? Mailo. Wie was daai oulike maatjie? Mooi nieuw. Mailo. Avianai? Magie, my magie. Prachtig. Een masker, dankie. Kom, ons hoef nie meer een masker te dra nie, Trompie. Ja, juffrou, dit is nie lekker nie. Ja. Masker, prachtig, wat nog? Mat, prachtig. Nou, en vries. Mooi, meer, baie mooi, allemaal vries. Kijk. Wow, jylle is soet. Hulle is baie soet, Trompie. Nou, wie weet waar begin een Want Trompie weet nog nie. Nee, ek moet nog leer. Hy moet nog bietjie leer. Ons gaan van bo af, prachtig. En dan gaan hy weer bo en dan boing en boing, prachtig. Nou Trompie, in my huis is daar een muis. Eee, een muis? Ek is so bang vir die muis. Maar in my huis is daar een muis. In my dak. Wat? Jy sal het glo nie. Maar, elke aand, wanneer ek gaan slaap, dan klim die muis uit my dak uit. En dan spring hy van bo af. En dan gaan hy, ja, van bo af. Van bo af. Ja. En dan as hy afspring, dan spring hy 2 keer. Oh ja. Hy het so met my hand gedoen. Geef al my handen klap. Dankie. So die muis spring van my dak af. En dan as hy onderkom is daar 2 trampolines. Springkastele. En dan spring hy boing. Net soos een En sien jy daar die Lyk een bykie soos muisoore. Sien jylle dit? Wow, dit lyk soos muisoore. Sien jylle? Ja. Wow. So, hy begin boe, hy gaan af en boing. So, Trompie, kan jy vir ons gaan sê hoe lyk, waar begin begin boe. Want
Die muis spring van die dak uit. En dan gaan hy af. En dan spring hy op die springkasteel. Boing, boing. Okay, so vat vir my jou spesiale toeverstokkie. En maak die juffrou in die lig. So begin bo. Hy gaan af en boing, boing. Prachtig! Julle is oulik. Daar was my nou sommer onderste bo. Julle is baie slim. Geef julle self 'n hande klap. Wow! Ek het meer van julle geleer as wat ek by my huis geleer het. Ja, jy moet ook bietjie skool toe kom. Wat denk julle? Ja! Goed maatjes by die huis, nou het julle gehoor wat ons hierdie week geleer het by die skool, wat sy lettertjie ons geleer het. Ons het geleer van die lettertjie? Nee.